Goeiemiddag almal van Skuilkrans. Dit is 'n voorreg om vanmiddag die afkondigings te kan doen en hierdie videoetjie te maak. Ek staan in die tuin want dis waar ek die laaste tyd baie van my tyd deurgebring het. Altyd buite kom koffie drink om te kyk wat als aangaan. Voelkykers onder julle sal verstaan dat ek dan my oë spits as mens so iets kan doen om te sien wat als hier aangaan. En my lysie het gister in die tuin en die onmiddellike omgewing by 100 verbygegaan toe die eerste bondvisvangertjie oor ons erf gevlieg het. Tussen ook baie ander interessante goed gesien, maar dit het niks te doen met die afkondigings nie. Die eerste afkondiging vir Skuilkrans is om te sê ons keer nie terug na eredienste toe op Sondag nie. Ons gaan die dienste opneem en versprei op YouTube en deur die webwerf die skakels rondstuur en elkeen sal daar kan sien wat gebeur. Daar's te veel onsekerhede, daar's te veel prosesse wat moet gebeur tussen dienste en 50 mense op 'n slag lewer vir ons eintlik geen uitkoms nie. Dit beteken ons gaan nie Sondag by mekaar kom by die kerk nie. Ons nooi u om in te skakel op die dienste, dis te kry via die webwerf of natuurlik op YouTube direk as u daar inskakel. Die gesinsdiens sal ook daar plaasvind en die opwindende nuus aan daai kant van Jolandi se kant is dat ons met 'n nuwe reeks begin, 'n nuwe tema en die opwinding daar rondom is natuurlik groot en almal moet oplet wat daar gaan gebeur. Die noodfonds, die corona noodfonds van die gemeente groei geleidelik. Ons het in die afgelope tyd 2 keer bestellings vir pakkies van oor die 40 gekry van 2 verskillende gemeentes. Dit beteken 80 addisionele pakkies is verlede week uit, as ook die 2 groot bydraes tot die CMR en die huis Silversig se fondse waar hulle 'n groot behoefte gehad het aan kos. Dit beteken dat ons nou by die punt is waar ons so R36.000 saldo het, wat ons nog kan uitgee. As u enigstens belangstel om by te dra, kan u elektronies bydra, gewoonweg op die gemeenterekening, en u kan die bydra merk vir die corona noodfonds, of u kan op Woensdae kontant kom afgooi by die kerk. Ons oopmaak op Woensdae, sodat mense herwinningsgoed kan kom afgee, harde kopieë of series van die preke kan kom haal, of bydraes vir penaksie kan kom afgee, gaan voort. Vir Junie maand gaan ons elke Woensdag van 9 tot 12 oop wees, en dit is die dinge waarmee ons gaan besig hou. Sondag aand is daar 'n diens by Tygerpoort, wat 'n gesamentlike jeugdiens is tussen Skuilkrans en Tygerpoort. Dominee Gerrie Woordenstein is daarbey betrokke. Dit word lewend gestroom, livestreaming gebeur, en dit is Sondag aand 5:30. Die skakel daarheen sal Sondag in die loop van die dag op YouTube of op die Facebook en op die webblad bekend gemaak word. Almal kan daar voor dophou en seker maak dat jy daar inskakel. Nou ja, ek hoop dat die meeste van u ook besig is om af en toe nog te stap. By my het die vroeë oggendstappery nogal goed inslag gevind, en ek was vanoggend in die koue so 6:30 weer uit gewees, en dan verwonder jy jou aan wat mense alles doen en hoe lekker dit kan wees. Aan die siektekant is daar altyd nood, en ons bid vir mense wat swaar kry. Andries van Staden het in die afgelope tyd baie slegte nuus gekry rondom sy siekte, en ons wil jou verseker van ons voorbidding. Dan ook Fransjo Conradi, wat in was vir 'n operasie en nog weer ontslaan is daarvandaan. Dit was aan sy polse gewees, en dan Dani Botha, wat die 11de ingaan vir 'n heupvervanging. Ons weet dis nie die enigste mense wat ongesteld is nie. Ons weet van ander wat moontlik al aan die herstel is, uit die hospitaal is. Ons is baie dankbaar daarvoor. Ons bid vir julle, en ons dra die gemeente in gebed. Ons predikante hoor mekaar eintlik daagliks in 'n gesprek, dan deel ons al die bedieningsbehoeftes, maak planne, probeer beter doen as tevore, en ons hoop julle kan dit agterkom. Als van die beste en mooi bly, Sondag
is dit Dominee Gerrie Bodenstein se diens en sy teks is Genesis 1.